Ons lewe in 'n wêreld wat elke dag vir jou iets nuuts wil aanbied of verkoop. Hierdie sal jou vrede gee. Daardie gaan jou verander. Hierdie gaan jou laat rus. Maar niks in die natuurlike wêreld kan die innerlike mens genees nie. Die grootste stryd is nie buite jou nie, dis eintlik maar binne in jou. Gedagtes gevorm deur vrees, trauma, mense se verwagtinge en ou herinneringe van die verlede hou jou vas. Maar God sê vir ons in sy woord dat ons het die sin van Christus. Ander woorde, die vermoë om soos Jesus te kan dink. En dis nie iets vir eendag nie, dis nou. Hy het klaar 'n nuwe manier van dink in ons geplaas. Oorwinning begin wanneer jy ophou onderhandel met jouself, met ander woorde natuurlike gedagtes, en begin dink volgens die Gees. Waarheid vervang leuns en Christus vervang chaos. Moenie in jou verlede woon nie, want dit kan nie verander word nie. Die hede of die nou is nou waar genade is en dit is waar Christus is. Jou oorwinning leef in die gedagtes wat jy vandag kies. Daar's 'n moderne aanhaling wat sê jou verstand vind rus wanneer dit ophou veg teen die gedagtes van jou verlede en die waarheid glo wat in Christus is. Vader, stil my gedagtes, my natuurlike gedagtes, vernuwe my verstand met die Gees van Christus. Open my oë vir die oorwinning wat reeds myne is. Lei my denke en my stappe. Ek kies om in U waarheid te leef. In Jesus naam. Amen.